steek. Dit is 4:00 in die oggend en ek lê en slaap. Skielik word ek wakker van 'n ding wat pla. Dis nie my wekker of my foon of my vrou wat langs my lê. Toe hoor ek uit die donkerte. Papa, ek wil melkie sê. Wie is jou papa? Papa, ek wil melkie sê. Wie is jou papa? Bietjie anders by die huis is wat die mense dink. Elke 12 minuut is daar 'n doek wat stink. Ek het vanella, pella, bella, Alibaba, sien sas is altyd moeilik om in die kar te pas. Wie is jou papa? Wie is jou papa? Ja. Wag een bietjie, kyk een bietjie hier. Daar is rugby op die TV en daar brand 'n lekker vuur. Dis tyd vir dryf, die grotman kom hier uit. Kan ek 'n storie kyk? Wie is jou papa? Kan ek 'n storie kyk? Wie is jou papa? Wie is jou papa? Wie is jou papa? Wie is jou papa? Ons is papa's, ons is Superman. Ons is sterk, maar ons is sag. Ons kan huil, maar ons kan lag. Papa's, ons is altyd daar om Jesus af te vier en af te geer. Wikkie, wikkie. Ja? Ah, yeah. So, dit is hoe ons rol en dit maak ons lewens vol. Alles wat ons doen kom uit ons harte met te soen. Daar is geen doek, geen gemors, wat sal maak het ek jou los. Jy is my hartse punt, my kind, kom en eet jou kos. Wie is jou papa? Wie is jou papa? Ja, wie is jou papa? Wie is jou papa? Kom nou! Wie is jou papa? Wie is jou papa? Wie is jou papa?